Die apparaat in die diagram word vir die titrasie tussen soutsuur en kaliumhidroksied gebruik. In 'n titrasie het die leerder per ongeluk verby die eindpunt gegaan. Watter een van die volgende sal waar wees vir die titrasiemengsel? Die korrekte antwoord is A. Soutsuur is 'n sterk suur en kaliumhidroksied is 'n sterk basis. So by die eindpunt, of soos ons ook daarna verwys, die ekwivalensiepunt, gaan twee dinge waar wees. Die pH gaan gelyk wees aan 7. En dan verder weet ons dat by die eindpunt gaan die hydronium-ioonkonsentrasie gelyk wees aan die hidroksied-ioonkonsentrasie. Die leerder het egter verby die eindpunt gegaan. Met ander woorde, daar is meer soutsuur bygevoeg as wat nodig was. Meer soutsuur beteken 'n laer pH. So die pH wat by 7 was, gaan nou laer as 7 wees. So ons weet dit kan of A wees of B. Dit kan nie C of D wees nie. Soutsuur is 'n sterk suur wat volledig ioniseer om 'n hoë konsentrasie hydronium-ione te lewer. So, as ons meer soutsuur gaan byvoeg, gaan die konsentrasie van die hydronium-ione toeneem. So daar is nou meer hydronium-ione as hidroksied-ione en dit stem ooreen met opsie A.